Goeiemôre en welkom by Bandwidth Blok se tegnologie insetsel hier op Dagbreek. Ek is Jacobus Kriel en alhoewel dit nie op eerste oogopslag so lyk nie, het ek drie vorme van hoë tegnologie reeds aan my en reg voor jou. Nou ek het hierdie ouetjies gekry by Spyshop SA en jep, dit is Spioen Gadgets. En sodra ek en my vriende hierdie woord hoor, skakel ons sommer dadelik oor na James Bond rad toe. So nou dat jy weet ons praat van spy gadgets, is die heel eerste enetjie wat jou aandag heel moontlik trek, die spioen sonbril. Nou hierdie ouetjie is vir wanneer jy omring word deur ninjas en jy nie wil hê die son moet in die pad staan van jou roundhouse kick nie. Nou in die middel van hierdie twee lense is daar 'n klein kameraatjie wat presies kan sien wat jy sien. So waar ook al jou kop draai, dink ek dis die mees effektiewe manier om spionasie toe te pas. Nou kom ons kyk 'n bietjie hoe werk dit. Ek hou daarvan dat dit 'n 30 rampies per sekonde videokamera is en dit maak dat die beeldmateriaal nogal heel glad is. Soos jy kan sien is dit ook nie regtig hoë kwaliteit nie want hulle het slegs 'n VGA kamera binne in die bril gesit. Nou die kamera is nie baie goed met lae lig nie, maar op die rekenaar kan jy daarmee forme onderskei na die tyd. So daar is 'n mikrofoon aan die kant van hierdie sonbril en in 'n stillerige area wanneer jy jou geheime vergadering hou, is die klank wel helder en jy kan baie mooi mense se stemme hoor. Ek sou wel nie voorstel dat jy jou geheime vergadering in 'n raserige area hou nie, want dit is 'n omnidireksionele mikrofoon en kan dus enige geraas optel. Binne die sonbril is daar ook 'n microSD kaart poort, sodat jy meer memory kan insit. Hy kan omtrent tot so 64 GB gaan, so daar's genoeg spasie om baie video en baie klank op te neem. Indien jy wel buite 'n mafia baas se huis dalk die dag 'n stakeout moet doen, anders as Flix kan dit dalk relatief lank neem. En dit is waarom vir hulle vir jou oorfone bygegee het. Nou hierdie oorfone is sodat hulle in kan prop by die ingeboude MP3 speler wat verskeie musiekformate kan speel. Nou die musiek laai jy op jou SD kaart, maar ek moet sê dit lyk bietjie koddig om hierdie oorfone saam met jou sonbril te dra. En ek sou nie voorstel jy vat hierdie sonbril op 'n eerste date nie. Nou alhoewel hierdie 'n spioen gadget is, is dit van ligte plastiek gemaak en ek kan jou waarborg, sodra 'n ninja die oorhand kry, is hierdie die eerste ouetjie wat gaan breek. Die musiekkwaliteit is nie sleg nie en die battery hou omtrent so 8 ure se musiek speeltyd. Vir R1200 is hierdie definitief nie 'n slegte koopie nie. Nou wanneer jy binne 'n gebou dalk met 'n informant gaan ontmoet, gaan 'n sonbril jou nogal weggee. En dit is waarom jy 'n spioenhorlosie nodig het. Hierdie ouetjie is 'n wyserhorlosie met 'n geheim. Hy het 'n hoë definisie kamera binne-in. En dit is waarom jy met 'n mikrofoon en hoë definisie video volgende keer jou informant gaan afneem. Nou alhoewel dit 'n hoë definisie kamera is, kan jy sien dat die beeldmateriaal nie noodwendig iets wat wonders is nie. Indien jy wel in ag neem dat die lens skrams groter is as 'n speld se kop, is dit nie sleg nie. Die mikrofoon word ietwat beïnvloed deur die tik-tak van die wyserhorlosie en stemme is bietjie dopperig op hierdie spesifieke mikrofoon. Dit is 'n baie klein mikrofoon, so dit is bietjie vergeefbaar. Nou dalk het jy al voorheen iets soortgelyk gesien, maar wat hierdie spesifieke horlosie op sy sit van die res, is die feit dat hy ook nagvisie het. Hierdie horlosie kan dus in spik nag stik donkerte ook video's opneem. Al is mense bietjie pers. So terug in die lig het ons natuurlik ons laaste gadget. Nou wanneer jy almal se lewens gered het, moet jy natuurlik jou bewonderaars handtekeninge voorgee. En dit is waarom jy jou spioen pen gaan gebruik. Nou hy het ook 'n hoë definisie kamera net soos die horlosie en hy het verskillende opsies. Nou jy kan soos 'n normale pen net hierbo gebruik om hom aan die rekord te sit, dan het hy ook 'n ander opsie waar hy met 'n stem aan die gang gesit kan word. So hy herken jou stem en dan begin hy outomaties video's opneem. En natuurlik sy belangrikste funksie is hy kan ook skryf. Nou al hierdie spioen gadgets kan gekoppel word aan jou rekenaar met 'n USB kabel. En hierdie USB kabel is vir data oorlaai as ook die laai van die battery. So almal van hulle het ook herlaaibare batterye. Nou weet jy, wanneer jy jou volgende spioenreis moet aanpak, het jy die regte toerusting om dit met sukses te voltooi. Gaan besoek sommer op pad bandwidthblog.com vir meer inligting.